Goeiemôre Suid-Afrika, 27 April 1400 SA tyd, tyd van hierdie berig oor die Iran-oorlog. En vandag het Iran weer uitgekom met 'n nuwe proposal van hulle kant af vir peace talks en om die oorlog te stop en versoeke vir om die Strait of Hormuz oop te maak, die blokkade te stop en ook besigheid weer aan die gang te kry. Maar hier is een klein probleem. Hulle proposal wat hulle maak, sê hulle gee sekere opofferings, maar glad nie die nuclear deal nie. Dan sê hulle kom ons maak die stryd oop en ons laat besigheid in die gang kom. En dan bespreek ons die nuclear deal paar maande later. Nou ek verstaan nie of hulle weet nie of hulle nie verstaan nie. Dis 'n no-go van die begin af. Die rede vir hierdie oorlog is hulle nuclear ambition om nuclear wapens te bou. Nou wil hulle met 'n ander proposal voorkom wat vir Trump vra, wat vir president Trump vra. Kom ons maak oop en ons sal die opoffer en die opoffer, maar ons praat oor die nuclear goed eers 'n paar maande later. Dink jy nou regtig hulle gaan regkom met dit, wegkom met dit? Baie mense het gesê, o, Iran is 'n vredeland. Hulle wil nie nuclear wapens hê nie. Dit is nie in hulle doel om nuclear wapens te hê nie. Hulle wil nuclear research gebruik vir peaceful means. Jy verryk nie Iran verder as 60% vir peaceful means. Daar's geen gebruik vir verrykte Iran so ver vir peaceful means. Absoluut zero. Jy maak dit net vir wapens. En hier is dit nou baie duidelik. Iran wil kom vir peace talks, maar uitsluitlik die nuclear. Hulle soek hierdie nuclear op die tafel. Dit moet later gedoen word. So enige iemand wat nog getwyfel het dat Iran poog om nuclear wapens te bou, dis nou baie duidelik uit hulle eie kant af dat hulle is poging. Hulle probeer nuclear wapens bou en hulle gaan dit nie wil opgee nie. So, dis 'n no-go hierdie peace talks van hulle kant af. Hierdie deal wat hulle probeer maak. Die blokkade gaan bly waar hy is. Die Amerikaanse vlootblokkade, want hulle het gekom met hierdie peace deal offer want hulle word gesqueeze, hulle ekonomie is nou heeltemal afgesny en hulle suffer, so toe kom hulle met die deal. Ongelukkig vir hulle gaan hy blokkade net bly net waar hy is. So vandag president Trump en sy kabinet en sy leierskap is besig met vandag in die situation room met hulle meeting wat hulle hierdie offer gaan bespreek. En ek kan jou waarborg, daar's geen manier dat hy dit gaan vat nie. Hy gaan dit net los soos dit is en vir hulle sê, "Sorry, no go." As julle wil gaan begin praat oor peace, heel eerste ding wat julle moet opgee is die nuclear program. Heel eerste ding. Gee die Iran op wat klaar verryk is, daai 1000 pond verrykte Iran wat baie mense gesê het hulle kan besig nie het nie en nie wil gebruik nie. So gee dit op. Gee die nuclear ambisie op om nuclear wapens te bou, dan kan ons praat oor die Strait of Hormuz oop te maak en julle sanksies van hulle af op te lig en die oorlog te stop. Tot dan gaan dit nie gebeur nie. Amerika het baie tyd om mee te speel. Dis Iran se ekonomie wat doodbloei, nie Amerika se nie. So maar sien wat kom daar uit, maar dis die stand van sake vir vandag, wat sit die 27ste April. Ek is Monday Botha dan vir Koppel TV. Geniet die dag.